so far upon this road, and we've seen mountain high, valley low, still where. Ja, Jan, dis uiteindelik hierso. Hoe lank het ons nie vir hierdie dag gewag nie? Kan ons twee drink, dan denk ek aan perfekte liefdesliedjie. Jy is die melodie wat die ritme in ons verhouding gee. En ek is die lirieke wat die hele prentjie moet compleet. En saam is ons God se meesterstuk. Mag jy eendag oud afgeleef, redelik geplooi op die ouwe thuis se stoep sit en mekaar kyk en sê ons het waarlik geken wat het was om te lewe. Ons het nie deur die lewe oorleef nie. Ons het die volheid van die lewe geken. Ja, dat is het. Hiermee word ook verklaar dat Christi Gous en Joh-Ann van der Merwe hier teenwoordig regtens getroud is. Julle mag mekaar nou geluk wens en dit soon. Meneer en mevrou Gous. Joh-Ann, jy lyk baie mooi vanaand. Christi, aangesien vandag jou troudag is, sal ek vandag vir jou ook sê jy lyk baie mooi vandag. As jy my net so sien onderaan tissue werk, was dit iets in my oog, so ek waarskynlik net vir so lank. Ding is ek regtig verseker en dit is dat julle tweetjies perfek is vir mekaar. Christi, jy kon nie vir 'n beter vrou vra het nie en Joey, jy ook nie vir 'n beter man nie. Jy is werklik my droomvrou. Ek kon regtig nie enige van beter gevra het nie. Jy het regtig al my drome al kon oorskry en ek sê net vir God elke dag dankie dat alles net so vir ons weet hier al hierdie jare net so goed uitgewerk het. Dankie vir al jou geduld, jou liefde, en dat jy so verskriklik lief is vir my, Jan. En ek sal alles doen in my krag om vir jou die perfekte man te wees wat God vir my gemaak het, omdat ek jou droomman sal wees. En ek is baie lief vir jou, hoor.